jou storie, soos Bella nou gesê het, ongelukkig kon ek nie alles bywoon nie. Maar die kere wat ek wel daar was, was dit vir my so lekker. Jy herinner my aan daai een preksweg van die plaas van you need to have faith like a child. En dis wat ek in jou gesien het. Nou miskien omdat ek 'n ouer persoon al is as jy, maar jy het my laat dink aan jy glo regtig waar soos 'n kind. En enigiets, soos Bella sê, jy weet, ons kon enigiets vir jou gevra het en al het dit jou partykeer, mens kon sien die aanvanklike vraag het jou so half ongemaklik laat voel. Dan kom jy net met hierdie blaatante eerlik en jy sê, maar dit is hoe dit is. En dan as jy 'n klare studie gedoen het, as ons terugkom, ons praat weer met jou, en jy verder gaan ondersoek en alles gaan toets het aan die woord, dat jy gaan lees het en gaan kyk het, maar dit wat hierdie mense vir my sê, is dit wat die woord werklik waar sê. En dit is hoekom sien, as ek dink aan heel aan die begin, hoe jy gesê het, nee, ek weet nou nie regtig waar kry ek hierdie boek in die Bybel nie. En hoe ons met al die pad wat ons aangestap het, hoe jy met vrymoedigheid al en selfvertroue deur die Bybel begin blaai, en dit wys ons net, jy weet, dat jy het erns gemaak het en jy wil meer geleer het. En soos net nou ook, jy begin teksverse en soos wat jy gesê het met jou baas, wat jy ook gesê het, hoor jy, my werk is nie meer my prioriteit nie. Dit is nie my eerste liefde nie. So baie, baie welkom vir ons. Dit is baie lekker om jou as deel van ons groepie te hê. En waar ons as ouer dames dalk vir jou kan iets leer, leer ons net soveel by jou. Dit is lekker om 'n jong mens ook weer by te hê van julle dinge te kan leer. Sien uit daarna om die pad saam met jou te stap.